Welkom bij Invasion. Het is voor ons verschrikkelijk lekker weer hier in de tijd. Jullie bij ons, kom met ons keier online. Baie welkom. Dit is Lize en een speciale hallo voor Janai. Hallo Janai. Hallo jullie. Ja, laatst week was mijn eerste keer. En hij is zo wel. Ja, ik net even camera gekeken, zoals jullie wonder. Dit was ik. Maar ja, het is baie lekker om hier te wees en met jullie te praten. Welkom. Baie dankie. En ons is baie opgewonden oor vanavond. Vanavond het ons een speciale spreker. Ons is allemaal baie lief vol. Sy maak die vier partykeer onder ons warm. Sy is die vier, sy is Annie Brand. En dit is ons geliefde Justine Pike. En jy kom nou nog baie lang pad saam met haar. So vertel ons een bietjie meer van haar. Ja, Justine, ek ken haar vanaf ek 5 is. Ja, ek het vir kids begin saam met haar. En ek is nog steeds daar. Ek is nou volunteer. En sy is so amazing mens. As jy met haar praat, kan jy Jesus in haar insien. Sy is liefdevol, sy is rarig amazing. As jy die preek gaan luister, sy is rarig, jy sal sien, sy is aan die brand en sy is so lief vir Jesus. Oh, well done. Misschien ja, ek weet, sy lei ons aan die fire kids en sy is heeltemal beheer van. En wat amazing is, sy lei ook nou dienste sondagaande. Yeah. En dit is net amazing om weer een vrou te sien. Wat heb ek in ministry doen. En dan weer eens, vir ons al ons online kijkers, sê bly asseblief ingeskakel. Los vir ons boodskap, loeg goeie comment daar, maak so vlammekie, want dit is was dis ons brein. So gaan gooi ek vlammekie, wys julle ondersteuning, ons wil graag met julle interact, ons wil graag saam met julle bid, en as daar enige goeie nuus, getuienis is, asseblief gaan share het, stuur vir ons se inbox, en laat weet ons wat hierdie Here vir julle gedoen. Persoonlik kan ek sê, die Here het my genees van 'n sinus ding, soos julle kan hoor, it's still hanging there, but I'm I am recovering. Ja, so, ons het gedink, vandag praat Justine oor think about the things you think about. En ek het 'n vers gekry wat op my hart gelê het, is Psalms 94, sorry julle, vers 19, when my anxious thoughts multiply within me, your comforts delight me. En ek het nog met Lize gepraat en ons het rarig dieselfde ding op ons hart gehad. So ja, Lize, wat het jy gevoel? Ja, so basis, lees gou weer daai vers, en ek het gou net het 'n bietjie vinnig gelees. Kom ons lees hom gou eens terug. When my anxious thoughts multiply within me, your comforts delight me. En dit is in Psalm 94. Vers 19. En dit is baie amazing. En ek wil het soos baie, ek lees nou die dag so'n stikkie en ek is baie oor gedagtes en dat ons met rarig ons negatieve gedagtes overkom. En dit steel so baie tyd van een mens. As jy net focus op wat kan verkeerd gaan, en ek sê altyd, as jy kan dink aan 3 dinge wat verkeerd gaan, en God sê ook kan daar 300 dinge reg gaan. Amen. So, dit staat, en ek lees die ding van throw your cares to God, cast your worries over to Him. When you hold on to your cares, they begin to weigh you down. En is dit toch nie so, jammer, en is dit toch nie so dat wanneer jy in hierdie gedagtes val van waar het donker is, nie, dat jy het jou nie eens krag in jou bene om rarig op te staan, nie. Jy wil net le, en jy wil net in die donker te wees, en in my geval wil ek net chocolate roomijs hê, en dit help nie. So, nie vir die gezondheid nie, nie vir die gemoed nie. So, en dan verder wil ek net, as ek net weer al kan kom, God doesn't want you to carry that weight. Hy wil glad nie dit heen. Ek mens, en dan, don't hold on to that pressure. Don't invite the spirit of heaviness to loom over you. Choose to cast your cares, fears, worry, anxieties and doubts over to God. En hoor dit is ook, choose. Dit is absoluut 'n keuse. So jy het 'n keuse of jy nou wil gaan lê en of jy nou jouself wil jammer kry. Ek het so kan sê, oh, luister, ek is eerste, ek het baie anxiety en depressie in my lewe gehad. Ek weet waarvan ek praat en jy speel baie keer victim en dit is uit en dan jy speel 'n victim en jy kry jouself jammer. Nobody loves me. Nobody wants to spend time with me. Mm. Nobody's gonna care if I'm not here. En dit is nonsens, want daar's soveel mense wat lief is vir jou. Daar's soveel weet jy, daar's soveel planne vir jou. Yeah. Ek meen ook nie so hoe oud jy is nie. Of jy nou oud is of jy nou jonk is, God's got a plan. He loves you. He chose you. He has put a crown upon your head. Amen. And He has anointed you. Yes. Een dag in hierdie lockdown, julle, ek was so oorweldig deur al hierdie goed wat aangegaan het en ek het op die bank gaan sit en ek was soos in traan. Ek het glad nie lekker gevoel nie. En
God het eindelijk met mij gepraat en iets wat rarig maar uitstaan in die vers is anxious thoughts multiply, want het is nooit net één thought nie, want wanneer die duivel kom en hy sit daar één thought en jy begin het glo en dit word net al hoe meer en het bou op mekaar en naderhand begin een mens dit glo en een mens begin het leef en God het gekom en hy het my so rustig gemaakt, want het is rarig wat die Heilige Geest doen, hy kom oor jou en hy maak jou rustig en hy bring vrede in jou. Godse woord bring selfs baie keer, bring hy so baie vrede, want jy weet jy kan het glo en die duivel probeer so baie keer, probeer jou oorweldig met al hierdie leens oor jouself. En iets wat iemand een keer vir my gesê het, is dat goed wat jy begin dink, begin jy glo en dit begin jy leef. En dit begin het manifesteer ook, ne? Ja. So, dit is rarig, dit is belangrik, wat Justina ook gaan sê van, om jou thoughts captive te hou en te sien of dit die waarheid is en of het leen is. Want baie keer, wat ons begin glo is leens en dan spreek ons eindelijk leens oor ons lewe uit en ons begin dink, God is 'n leenaar, wat hy nie kan wees nie, dis die deel van sy natuur nie. So ja. Ja, jy leef jou gedagtes, jy leef uit en uit jou gedagtes. As jy dan voel, jou ding is 'n bietjie moeilik vandag, dan gaan jy sommer nie happy wees nie, dan nie agter die kassiere gaan jou kwaad maak, want sy vat is storig. Maar as jy besef jy die hoop, en dat alles, everything is in God's plan, en as jy daai joy kan kry, en ek dink, dit is so, jy is die rede hoekom daar is dit, the joy of the Lord is my strength. So as jy voel, yes, so as jy voel dat jy is 'n bietjie weak en goed, gaan just, jy weet, ja, jou knieën kan lam word, it is fine, jou been, jy kan bietjie swaar kry, maar om self nou te gaan huil en te sê, oh, nobody loves me, gaan huil net op die Godse en gaan val nie so voor sy knieën en raak het so eenselig met hom, maar weer eens vir al die online kykers, welkom, en allemaal begin nou instroom, en ek dink, hulle dink ons is baie onbeskof, want ons kyk weg van hulle af, maar eindelijk wil ons een bietjie met julle chat, en ons wil net vir julle bietjie meer vertel van Invasion. So Invasion, het was eerst Elevation geweest, en daar was een baie oulike video, wat Pieter en Rona nou interview gedoen het, weet jy of jy gesien het nie? Ja, ek het gesien, dit was so oulik, gaan kyk, dit is op Facebook, Instagram, en YouTube, ek dink. Ja, en op is IGTV gepraat van, asseblief, gaan follow ons op Facebook, gaan follow ons op Instagram, ons het een baie oulike content wat daar gelaai word, gaan ondersteun ons, gaan like ons, gaan comment, gaan bos daar. Ja. Soos ek sê, I'm still recovering, en elke nou en dan kom die paraakie met sy poot en hy gooi daar so krappie. Yeah. Maar ja, ons is bid in geloof, ons is klaar genees. So, ja, ons het een amazing crowd. Ek weet nie wie betaal het, dat hulle moet wees nie, maar ons is baie dankbaar dat hulle is. Yeah. So, ja, hulle kan ons hoor. En asseblief, Basis Invasion gaan oor jeug, tieners, young adult, en soos julle kan oor die jonk van gees. Yeah. En ons welkom, of maak verwelkom, elke lieve een, as jy behoefte het, om net daai intieme kennis, verhouding met God op te bouwen en om net face-to-face te meet. Kom kuier saam met ons. Ons dienste begin 5:00, dan hou dit aan tussen 18:30. Daar is plek vir 250 mense en onthou jou masker vir nou. Ja, en onthou volgende week begin Fire Kids. Dis vir allemaal van 0 tot 13 jaar. Jy kan bespreek op i-tickets ook, maar Invasion is rarig, amazing, jylle kan kom, maak jy saak, wat sy adonomie is, die jeug, young adult, Ja, awesome, fantastisch. So, weer eens bly ingeskakel, ek was kyk hoe dit sikke na op een sikke tyd, ons het al getuikie. Ja. Oh, ek wil nog praat, weet jy, in die lockdown het jy so awesome testimony vertel. Ja. Asseblief, dit het my so gevang. Ek dink jy het vir iemand gebid. Ja, ek het. Ja. My vriendin, sy was nie op 'n baie lekker plek en sy het my gebel. En sy was in trane en ek het vir gebid. En baie keer voel ons kan nie meer vir mense bid en hande op lê en al daai goed nie. Maar die Heilige Gees kan nog steeds werk, al is dit deur met telefoon oproep of Zoom, of al moet jy van 'n afstand maar so jou hand hou,
dit Heilige Gees werk nog steeds en ek het vir haar gebid en sy die Heilige Gees ervaar en sy het in tale begin praat en het was rarig, dit was amazing. En dan wil ek net ook by sê is dat die Heilige Gees is rarig vir enige ouderdom. Al is jy 15, al is jy, maak jy saak wat sy ouderdom jy is, nie, al is jy 80, al is jy 60, maak jy saak, die Heilige Gees wil nog steeds deur jou werk en al is dit deur 'n oproep. So ja, dit was baie amazing en dit kan met jou ook gebeur. So bid vir mense wat vir jou vra, want glo my, die Heilige Gees kan deur jou werk. Ja, ons mag miskien in lockdown wees en social distancing, maar God en is nie in social distancing nie. So, moet nooit wees as iemand het vra vir gebed of is wees so braaf soos Janai en doen het. Technologie, die Heer het met 'n plan gewerk om daai vir ons beskikbaar te maak, want he knew what was coming. Yeah. So, ons gaan technologie vir ons die mense die denke gegee van Zoom en daar kon ons nou 'n bietjie minister daar en ek voel regtig my hoed af vir ons. Ek mens, wat is jy nou? Ek word 15 volgende week. Jy is 15 jaar oud. En as iemand so pragtig en so jonk het kan doen, wat is jou verskoning? Daar is mos absoluut geen verskoning en ek haal my hoed af vir. So sy kom ook al 'n tydjie saam met Invasion en wat se jaar? Jy het gesê nou regtig is 'n jaar. Ek sê mos dit voel soos 'n leeftyd wat sy saam met ons is. Sy het so ontwikkel, sy is so inspirasie. So ja, weer eens baie welkom aan ons online kykers. Gesê ons is op Facebook, ons is op IGTV. Dit vir dit nie weet nie, dis Instagram TV. Ons is op YouTube. Ons gaan binnekort podcast hê. Ons is besig met 'n paar interviews met mense wat amazing gaan wees. Mm. En weer ons onthou vanaand, o, vanaand is dit Roan wat die worship doen. Roan se band. So ek ja, so jy is ook daar. Ja, maar ek stap so 'n bietjie weg vanaand. So vat so 'n step back. En ons het 'n gas sanger. Nie gas nie, sy gaan net 'n tydjie by ons aansluit. Cherie is ook vanaand hier daar saam met ons. Ja. En Tian wat so gewillig saam met die broadcasting doen, hy gaan ook 'n sang lê. Ek is so trots op almal. Yeah. So bly asseblief ingeskakel vir die worship en nou nog gaan Justine vir ons amazing van think about what you think about. Dit is amazing. Ek love dit en ek is 'n gedagte mens, so dit is so bly ingeskakel. En onthou om te comment asseblief, ons wil meer van julle hoor. Yeah. So ek gaan nou vir julle baie dankie sê dat julle ingeskakel gaan bly. Enige versoeke is, as julle wil ons met vir iets bid ook asseblief, los vir ons se boodskap en ons sal dadelik, nie dadelik, maar ons sal reageer daarop. Ons wil graag saam met julle bid. Ons wil graag saam met julle minister. En onthou, stuur asseblief julle kids en kom kuier saam met ons. Dit is 'n amazing energized groep mense wat hier is. So as jy net 'n bietjie oomf wil hê, is Invasion die plek vir jou. So ek gaan vir Janai wil nie vir ons afsluit nie. Okay. Hemelse Vader, dankie dat ons vanaand hier kan wees, Here. Dankie, Here, dat U hierso is, Here. Dankie dat U in elkeen van ons 'n verskil kom maak in ons lewens, Here. Here, ek bid dat Justine se preek aan die brand sal wees, Here, dat dit in elke liewe persoon se harte 'n verskil sal kom maak, Here, dat dit iets net oplaai en iets, Here, dat God net kom en dat die Heilige Gees kom en net ons hele lewens oorneem, Here, dat ons regtig 'n impak sal hê deur die goed wat gesê word, Here, en dat ons sal weet dat U by ons is en dat wanneer ons 'n bietjie angstig voel of ons voel ons gedagtes neem oor en leens neem oor, Here, dat ons dit kan surrender vir God, Here, en dat ons weet dat U is altyd daar vir ons, maak nie saak wat nie. In U naam alleen, amen. Amen. Baie dankie en geniet die kuier saam met ons. In the beginning, God created humanity to invade and fill the earth.
Hello, congregation. We are Invasion, and we are a new generation, and we are here to rise up a generation that will be soldiers for the kingdom of God. A generatie wat onbeskaamd sal wees vir die naam van Jesus. A generatie wat mekaar sal aanvaar en lief hê. Nous sommes la génération qui porte le réveil spirituel et qui va changer le monde. A generation that will carry the fire of God. Are you ready? Here we go. Welcome to Invasion. Woohoo! Woo! Welkom julle by Invasion. My naam is Tian. Ek welkom julle almal hier so vanaand. Mag julle dit geniet en ek hoop dis die glorie van God wat op my skyn. Ek wil net seker maak dat julle almal julle hande kan lig as julle papiertjie gekry het voordat ek gaan begin met die versie. Het almal dit gekry? So ons wil hê julle moet vir ons een vraag neerskryf wat op julle hart is. Dit kan enigiets wees van ja, van wie God is, wie Jesus is, enigiets wat op julle hart druk. Ons is op so 'n plan om 'n couch session te doen waar ons al julle vrae gaan beantwoord persoonlik. Van die stage af en ook ja, online. So asseblief vul vir ons 'n vraagie in en na die tyd kan julle dit net daar ingee by die deur. Awesome. Okay. So die versie wat ek gaan deel vanaand is in Romeine 12 vers 1 tot 2 waar Paulus geskryf het oor living a life of sacrifice. And I say, beloved friends, what should be our proper response to God's marvelous mercies? I encourage you to surrender yourselves to God, to be His sacred living sacrifice, and live in holiness, experiencing all that delights His heart, for this becomes your genuine expression of worship. Stop imitating the ideas and opinions of the culture around you, but be inwardly transformed by the Holy Spirit through a total reformation of how you think. This will empower you to discern God's will as you live a beautiful life, satisfying and perfect in His eyes. So, hierdie versie, hoekom ek het deel, is like Paulus skryf om jou gedagtes te hernuwe, om nie volgens die kultuur van die wêreld te lewe nie, but to live according to the standard of God. En dit kan moeilik wees, maar ek en Pieter het 'n bietjie gepraat in die begin van die week oor hoe jy jou brein kan verander. En daar's scientists wat 'n studie gedoen het oor jou brein. En jy het die vermoë om jou brein, the neurons, the neuron path in your brain, you have the ability to change it by the way you speak and the way you think. So wat ook al jy oor jou lewe declare, wat ook al jy oor jou lewe spraak, daai negatiewe ding wat gebeur het in jou lewe wat vir jou anxiety gebring het, as jy weer in daai situasie kom, spreek lewe. Say thank you Father that your peace surpasses all understanding. En jy gaan agterkom hoe daai brein letterlik getransformeer word, nie net geestelik nie. Amen. Amen. Father, thank you that you will bless the service, that you will bless the worship team. Father, thank you that your word through Justine will be anointed, Father, as she's anointed, Lord. And I thank you that a word will just transform every single person in the audience, Father. Thank you that we will have a fresh mindset, Father, of what it is to change our thoughts and to live according to your standard. I've tasted and seen of the sweetest of the loves. When my heart becomes free, shame is undying. Oh, oh, your presence, Lord. It's in the Holy Spirit. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the air.
Wat die band gekies het.
hou asseblief so 'n bietjie aan band. Is vir my so awesome want hulle het gesing Jesus, Heilige Gees en Papa God. En dis waar ons gaan praat vanaand, hoe hulle jou gaan help met jou gedagtes. En daai God's Great Dance Floor het my dadelik laat dink aan hoe lyk die dance floor by Matriekafskei. En jy gaan baie vrede en joy kan ervaar if you trust your dance partner. As jy bietjie onseker is oor jy, ek weet nie wat hier gebeur nie, dan dans jy so en dis nie jou lekker nie. Jy wag, wanneer gaan ek trip? Wanneer gaan ek op iemand se tone trap? En as jy nie begin Jesus vertrou as jou dance partner in life nie, gaan jy nooit vrede en joy kan ervaar soos wat hy vir jou intend het. Okay, so kyk in jou hart, do you trust him? En hier is ons nou waar die geleentheid, waar die eerste song so awesome is, Jesus, you are the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through you. So as jy nog nie vir Jesus gesê het, yes, ek wil asseblief die dance partner belaai wees nie. Jy het nog nie jou lewe vir jou oorgegee nie. Dis nou jou geleentheid. How can you trust him if you haven't given your life to him? So ek wil vir julle geleentheid gee. Daar's 'n bedieningspan daar buite in die voorportaal. Oorgawe nie, jy weet. En as jy hom al genooi het, Jesus trek nie uit, as ons aanjaag nie, hy bly. Hy bly in jou huis. So as jy nog nooit jou lewe vir Jesus gegee het, jy voel ervaar net niks nie, ons sit ons saam om jou, gaan asseblief nou uit die ministerie, gaan jou gang bedien, daar bloot die afgeroep, en sodra julle klaar is, dan join julle ons weer. Maar ek wil vir almal 'n geleentheid gee om eers julle hart regtig otherwise, gaan vanavond nie vir jou sit maak nie. It's not gonna help you, want jy dans nog op jou eie. You need a partner in life to have peace and to have joy. Thank you, Jesus. Thank you that you are our life partner. Dankie dat ons jy kan vertrou. Maak jy saak wat om ons gaan meer nie. Lord, you are a very good dance leader. Jy lei ons. En as dit maak nie saak wat se musiek dit is of wat 'n onsekerheid is of as daar nuwe moves op die dansvloer is nie, Lord, you will lead us through your Holy Spirit. Every step of the way. Every step of the way. Every step of the way. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Baie dankie. Band, julle is amazing. Dis lekker om saam met julle te worship. Awesome. Sê gou vir my, wie van julle het al daai movie Night and Day gekyk met Tom Cruise en Cameron Diaz? Of is dit nou voor julle tyd? Dankie, Ruben, is dit jy? Dankie, Ruben. Nou voel ek jy oud nie. Okay, so gaan kyk om as jy nog nie gekyk het nie, is 'n redelike cool fliek. Maar ek gaan nie dit vir jou spoil nie. Hy sê net op 'n tyd, sê hy vir haar, your chances of survival, with me, without me. With me, without me. With me, without me. With me, without me. En ek voel jou kanse vir survival in die lewe. With the Holy Spirit. Without the Holy Spirit. With the Holy Spirit. Without him. With him. Without him. We really need his help to do everything. Vir al ons gedagtes. Okay, so, voordat ons begin, wil ek gou julle met hierdie videoklip kyk. Das hier ist mein Punkt. Das hier ist das Wichtigste, das ist das Beste. Das ist das Überlebensrenner. Okay, so ek het probeer Google hoeveel gedagtes het ons per dag. En party site sê 6000 gedagtes per dag en ander sê 60000 tot 80000 gedagtes per dag. So ek reken hulle het een op 'n man getoets en een op 'n vrou getoets. Ek resoneer meer met die 80000 thoughts per day. Nee, girls? Dankie. Goed. So ek wil vir jou sê
If you don't think about what you are thinking about, your thinking will become sinking. Dat is baie goed. As jy nie gaan dink oor wat jy dink, gaan jou dink jou laat sink. Dat is baie goed. Dankie. So, wat moet ons oor dink? Volgende slide. As jy uitstap, dan tune jy lekker. Think about the things you think about. As jy net dit kan onthou, is ek happy. Okay, awesome. Ons gaan nou aan die einde weer speel, net dat hy lekker vaszit. Okay, awesome. So, vandag praat ons oor, drumroll, think about what you think about. Oh, my drummer is weg. So, okay. Okay, think about what you think about. Wie van julle ken die Olsen Twins? Okay. Full House vir die ouer gardes. Nee, sy was die kleindogtertjie. Nou, okay, Olsen Twins. So, hulle was in 'n onderhoud en hulle ouers het hulle van 10 jaar oud na al die besigheid en finansiële vergaderings toe gevat om in die meeting te sit. En hierdie persoon vra vir hulle maar, "Sjoe, julle was baie jonk. Julle het seker nie 'n woord verstaan wat daai mense sê in die meetings nie." En hulle sê, "Now we didn't understand, but our parents started to teach us the language." En hulle is oor suksesvol, want hulle het van 'n jong ouderdom die language begin leer van besigheid en finances en. Dan is daar 'n ander gesegde wat Seth Dahl sê, wie het ek Marvel fans in die huis? Marvel fans? Ja, wie hou van die Hulk? Ek like die Hulk. Hy is nie my favorite nie, maar ek like die Hulk. Okay, geen Hulk fans nie? Jesus, ek kan julle regtig nie sien nie. Goed, die Hulk, nê? So jy gaan nou altyd aan die Hulk dink as jy hierdie volgende ding hoor. Anger is pain in disguise. So elke keer wat jy sien iemand is angry, dan moet jy sien, hy het net 'n Hulk masker voor sy gesig. Vat daai masker weg en daar's pyn daaronder. Gewoonlik vrees en pyn. Daai twee gaan saam. Anger is nooit die root van iemand se issues nie. Never. Anger is altyd as gevolg van 'n wond wat daar is. Goed. So, moenie gefokus wees op die anger nie, besef dat of jyself of die persoon met wat angry teenoor jou is, het 10 teen 1 baie pyn wat hulle probeer defend, dat hulle nie weer seer kry nie. Goed, dan 'n volgende ding. Dr. Matthew Stevenson, ek het nie 'n clue wie dit is nie, maar ek is seker dis amazing ou, want hy het 'n amazing ding gesê. Hy sê, get healed. So we don't have another generation of trauma passing itself off as culture. Wat is ons verantwoordelikheid? Ons verantwoordelikheid is om genesing te kry, gees, siel en liggaam vir onsself. Sodat ons nie vir ons kinders leer dat hierdie goed is normaal, dis net in ons kultuur nie. Jy kan nie jou trauma vir jou kinders nou, julle het nog nie kinders, meeste van julle het nog nie kinders nie, maar jou ouers, as hulle nie met hulle trauma deel nie, then they pass that trauma on to you and you think this is normal. It's not. Trauma is not normal. So, die laaste een, hurt people, hurt people. Jy het hom seker al gehoor. Nê? Mense wat seer het, maak ander mense seer.
But that is not normal, that is not culture. Ongelukkig lewe ons in die normale culture. So, uit al hierdie goeders moet jy besef dat negatiewe emosies of negatiewe gedrag is baie keer die teken dat daar 'n wond is. Kan ek dit weer sê? As jy ewe skielik, jy's fine, jy gaan deur jou dag en ewe skielik voel jy, wow, ek wil iemand nou deur die gesig slaan. Gebeur dit met julle nie? Fantasties. Of jy voel ewe skielik, jy's so happy, ja, alles is so lekker, en ewe skielik, jy's so, sjoe, jyne, ek voel daar sit 'n olifant nou op my emosies, hy trek hulle so af. Ek wil net gaan lê en sjokolade eet. Nie julle nie? Ek is regtig bly. Dit gaan so goed met julle emosioneel. Maar sou julle dalk iewers in die toekoms 'n negatiewe emosie of 'n negatiewe gedragspatroon uitbeeld, dan moet jy weet, jou knoppie word gedruk wat connected is tot iewers waar jy seer gekry het. Iewers het daar iets in jou lewe gebeur wat veroorsaak het dat jy seer kry, daar trauma gebeur. Nou gebeur 'n soortgelyke ding en daai dinge soos eina en jou emosies word dadelik beïnvloed. Goed. En hierdie is wat gebeur. Die vyand weet dat as hy ons kan kry om nie God te sien of te hoor of te ervaar nie, dan kan hy met ons doen wat hy wil. So wanneer jy byvoorbeeld seer kry, vriende reject jou. Nee? Is daar 'n leen wat altyd gekoppel is aan seer? Jou ouers skei, iemand in die familie gaan dood, daar was 'n expectation wat jy gehad het, jy is baie teleurgesteld, iets wat gebeur het, daar is seer wat kom. Die oomblik waar daar seer is, is dit soos 'n haai wat bloed ruik in die see. Nee? En wanneer daar seer is, kom die vyand, en onthou, die Bybel sê ons hy is defeated and disarmed. Defeated and disarmed. Is julle met my? Hoe doen julle met Engels by skool? Doen julle goed met Engels? Defeated, geen voete, disarmed. Hy is van sy arms en sy voete weggevat. Goed, so hy staan net daar soos 'n stompie en hy kan niks meer doen aan jou. Hy kan nie vir jou iets gee nie, hy kan nie agter jou aanhardloop nie. Hy kan suggest. Nou ek het dit al gesê as jy al in my vorige preke was, maar ek wil hê jy moet besef the power of suggestion. So jy gaan deur 'n moeilike tyd en hy sê vir jou, "Sjoe, hulle wil nie met jou speel nie, jy sak." Niemand gaan ooit met jou om te speel. Julle niemand speel meer met julle nie. Julle kuier nou. Sien, ek kom uit die kinderkerk uit. Julle kuier, ek weet nie wat kuier julle, wat doen julle? Hang julle. Chill, julle chill. Chill. Is dit darm van ook? Of chill almal net. Okay, so dis hoe dit lyk in die gees as jy begin leuns glo. Jy sit oorfone op. Jy kan nie meer lekker hoor wat God sê nie, want al wat jy hoor is wat hierdie ding vir jou vier. Ek gaan nou al hoe harder praat, ek kan nie meer myself hoor nie. Dan begin jy in die spieël kyk vir jouself en jy begin deur 'n ander bril kyk na jouself. Nou hierdie bril is 'n leesbril. So as ek hom aansit, kan ek jou cooking clue sien. Julle almal het geblur nou. Ewe skielik begin jou vision blur oor wie jy is en wat hoe God jou gemaak het. Jy sien jouself nie mooi helder duidelik nie. Jy begin leuns glo. En dan begin jy jouself wil vermom en jy sê, "Sjoe, ek kan nie uitgaan nie, my hare is nou nie reg nie en ja, so en so dit en dit gesê. Ek miskien moet ek net sommer stil bly ook. Want niks wat ek sê is valuable nie." En as jy al daai leuns glo, begin jy so rondloop en function in die lewe. En dis wanneer jy begin trip en val en sonde doen. Because you can't see God, you can't hear God. En jy kan nie meer die waarheid praat nie. Is jy met my? Goed. So hoe lyk jy in die gees? Hoe lyk jy? Met wat is jy geklee? Nee, jy het mos die wapenrusting. Het al my goed weer netjies bære. Goed. Hoe lyk jy in die gees? Die vyand wil jou weerhou om waarheid te sien by God, om waarheid te hoor deur die Bybel en deur jou ouers wat vir jou oor en oor en oor en oor die waarheid sê, maar glo dit nie, want wat weet hulle?
En hy wil jou keer om God te ervaar. En dis waar ons gaan begin, want Jesus het gesê, die een wat die Seun vrygemaak het, is waarlik vry. En as jy Christen is en jy leef nog met al die leuns en al die onwaarhede in jou lewe, lewe jy nie vry nie. En dan het jy nie daai joy and peace, wat alle verstand tot boven gaan nie. So ek weet nie van jou nie, maar daar is tye in my lewe wat ek nie voel ek's gered nie, want ek ervaar nie daai vrede en daai joy wat die Bybel van praat nie. En dit is toe die Here met my begin praat, 2 jaar terug het dinge begin verander in my lewe, drasties. Drasties. God het vir my een vraag gevra. Ons was in die middel van een van die grootste storms in ons gesin, klomp staf het gebeur, en ek het net gevoel, sure Lord, I can't do this anymore. Leen nummer 1. Want wat sê die Bybel? Ek kan alles doen deur Christus wat my krag gee. So as jy ooit voel, ek kan nie, dis te veel, ek kan nie cope nie, that's the first lie. Want God is nie in daai sin en in daai prentjie nie. Ok, so God sê vir my die eerste sin, en ek wil moan en groan en ek wil vir hom sê, so en so en so, kyk wat doen, hulle, en hy sê, wow, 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 vat die vingertjie, maak gou so. Ek sê, wat nou? Hy sê, wat se gees laat jy toe in jou huis? En ek sê, Here, ons praat nie nou hier van geeste nie. Ek praat van A, B en C, waar val jy nou uit met geeste? Wat gaan nou hier aan? Hy sê, wat se gees laat jy toe in jou huis? En hy begin hierdie ding vir my oopbreek en hy begin vir my sê, my huis is my gedagtes. Nou wie van julle gaan huis toe gaan en voordat jy gaan slaap, gaan jy net gou die alarm afsit en jy gaan gou die garage deur oopmaak en jy sê, nou is ek reg vir bed. Enig iemand, you're welcome. Daar gaan slaap jy. En jy maak jouself oop vir enig iemand om te kom vat en steel wat hulle wil hê. Niemand van julle doen dit hier nie. Why? Want dis stupid. Jy doen nie dit nie. Nee, ons het common sense gekry. Nou, as ons nie verstaan hoe die geesteswereld werk nie, is dit presies wat jy in die gees doen. As jy daai leen toelaat in jou gedagtes, dan maak jy 'n deur oop vir die vyand. En jy gee vir hom vrye toestemming. Hy kan niks doen nie, hier staan hy. Hy kan niks doen nie. Tot jy vir hom sê, ek stem saam met wat jy sê. En dan begin jy vir hom power gee. En dan begin jy vir hom authority teruggee. Wat Jesus klaar by hom gevat het en terug vir jou gegee het. So die oomblik wat jy agree met hom, jy agree met 'n leen, jy agree met evil. You open up the garage door en jy sê, enige demons, kom kill, steal and destroy. Dis jou keuse. En vanaand wil ek vir jou sê, thinking about what you think about, all starts with what do you choose. Ok, kom ons gaan na die volgende punt toe aan. Ek voel ek wil net die hele tyd naby aan julle kom, want ek kan julle nie sien. En as ek excited raak, dan loop ek maar rond. Ok, so die volgende ding is, kom ons kyk, waar is ons? Die oomblik wat jy die garage deur oopmaak en daai dief kom ingestap, to kill, steal and destroy, skep daai dief 'n ander atmosfeer in die huis. Ewesklik is daar vrees, daar's angs, daar's geweld, etcetera, etcetera. Daar's goed wat gesteel word, daar's mense wat seer kry. En die oomblik wat jy 'n leen gaan toelaat in jou lewe, maak jy die geestelike deur oop by jou ore, by jou oë en jy allow die vyand om die atmosfeer in jou gedagtes te kom verander. En daai vers Filippeens 4 vers 8 is nie meer wat jy aan dink nie, inteendeel jy dink presies aan die teenoorgestelde. Nou daar's 'n ander ding op Google wat ek vandag gesien het wat hulle gesê het 80% van mense se thought patterns is negatief. En 95% van mense se thought patterns is herhaaldelik, wat hulle al klaar daai dag gedink het. En meeste van die tyd is dit die herhaling van die 80% se negatiewe gedagtes. So wat bly oor? Jou arme mens. Dis hoekom ons sukkel. Dis hoekom ons sukkel. Die Here het nie vir ons 'n gees van vrees gegee nie, maar as jy die hele tyd aan vrees gaan dink, 80% van die dag en die ander 15% boop dit, gaan jy weer oor die 80% dink en dis al wat jy dink en dan vir 10 minute voor jy gaan slaap sê, Here, dankie dat jy my 'n gees van liefde gee, want jy het my nie 'n gees van vrees gegee nie. Amen. En dan gaan slaap jy en dan wonder jy, hoekom het jy nightmares?
En hoekom kan jy nie slaap en rustig wees? En as jy 'n movie kyk saam met jou familie, is jy al klaar besig om anxious te wees oor môre. Jy kan nie die moment geniet nie. Ok, so die gedagtes wat jy toelaat, skep later die atmosfeer in jou lewe. En dit is nie net die atmosfeer nie, want as jy lank genoeg in 'n atmosfeer lewe, dan begin jy glo dat hierdie atmosfeer is die waarheid. En dis waar die gevaar inkom. Klein kindertjies wat groot word in 'n huis en die atmosfeer is die hele tyd beklei. En hulle sien niks anders nie. Hulle gaan groot word en hulle gaan dink, this is normal. This is truth. This is the way it should be. En hulle gaan onbewuslik dit in hulle huishoudings ook inbring. Niemand gaan, hulle gaan sê, wow, as iemand vir hulle sê, listen, this is not the way it should be. So as jy 'n gedagte lank genoeg toelaat, gaan daai gedagte vir jou begin sê, this is truth. En dit is wanneer ons sukkel om te sê, maar dit voel so waar. Ek weet ek is goed genoeg, maar dit voel so waar dat ek nie is nie. Maar ek weet die Bybel sê ek is, maar ek voel nie so nie. You've allowed that thought too long. It has changed the atmosphere and it has become your truth. Is julle met my? Mense in donker, donker land daaronder. Ok, so, vir ons om aan te gaan, moet ons verstaan hoe die Gees werk. Understanding two kingdoms. So julle sal sien, understanding two kingdoms. There's a king in one and the other one has a... En ons gaan aangaan. Enig iemand daai joke gevang? Kyk na kingdom, king, en, ok, jy moet Afrikaans kyk. Ok, so die eerste vers, Johannes 16 vers 13. Jesus praat oor the spirit of truth, en hy sê, but when he, the spirit of truth, comes, he will guide us in all truth. He will not speak out of his own, he will speak only what he hears. Hy het nie die goed aan nie. Hy kan duidelik hoor by God die Vader, and he will tell us what is to come. Nou, Jesus praat daar van die Heilige Gees. En hy noem hom the spirit of truth. With him, without him. With him. Ok. Dan die volgende slide. Wat is die vyand? Sy naam in die Bybel is the father of lies. Sy op? Yes. So, John 8 verse 44 sê, when he lies, he speaks his native tongue. For he is a liar and the father of lies. Niks wat hy sê ooit kan waar wees nie. Daar is niks waarheid in hom nie. So as jy 'n gedagte kry, as dit nie iets is wat God die Vader vir Jesus sal sê nie, hy is 'n goeie reference. As dit nie iets is wat God die Vader oor Jesus gaan sê nie, then it's probably not true. Want God sê oor jou wat hy oor sy seun sê. So measure dit. As jy 'n gedagte kry, en die vyand kom altyd net met so, man, hy sprinkel so bietjie waarheid op. Nie waarheid nie, hy sprinkel bietjie reality op. Dan sê jy vir jou ma, maar dit het gebeur, hoe kan dit nie waar wees nie? Almal het my daai pause gelos en het aangegaan sonder my. That was reality. Ja, maar reality is nie truth nie. Truth is, wat is waar in die Gees en wie jy is en hoe God jou gemaak het en wat jou waarde is, is true. Maak nie saak of jy alleen staan of in 'n crowd vol mense nie. Ok. So, jou huis word beïnvloed deur jou gedagtes, wat die hele dag deur jou kop hardloop. Dit bly daar en dan begin jou gedagtes jou gedrag beïnvloed. So as iemand aan my toe kom en sê, hulle sukkel met dit, gaan ek vir hulle sê, dis fine, dis nie die issue nie. Wat, as jy dit doen, waaraan dink jy? Ok, ek steel deel dit, ek kan nie ophou steel nie, ek steel, fine, ja, ok, dit is nie reg om te steel nie, maar dit is 'n vrug, daar is nie die wortel nie. Wat is jou emosie wanneer jy steel? Kom ons kom by die wortel uit van die leen, haal die wortel van daai boom uit en die vrugte gaan dood. Maar ons wil die hele tyd die vrugte verander, heilige vrugte opplak, maar die wortels gee ons water elke dag, want ons dink 60.000 keer 'n dag, maal 80% aan daai negatiewe wortel. OK? Goed. So, nou moet jy weet, gedagtes is connected aan iets. Jy het spirit of light en spirit of darkness.
Kan ons gou-gou daai volgende slide opkry? Die ratio slide. Skus, ek weet ek het gesê ek sou kom eers later, maar ek wil hom nou. Okay. Daarso. Okay, so the kingdom of light and the kingdom of darkness is dis al wat die lewe uit bestaan. En jy moet die ratio verstaan dat 'n derde het geval en 2/3 is nog powerful soos wat God hulle created. Maar ons is so bewus van die duisternis en van die vyand en van wat hy verkeer, hoe kragtig hy is, want baie keer is dit al wat die media na ons toe stoot. So in ons kop is dit soos 10-90. Daar is die ratio. Nou was die ratio, maar dit is nog steeds die ratio. Okay, so jy moet besef dat toe die duivel uit die hemel uitval as gevolg van jealousy en pride, daar is die twee emosies wat sonde in die wêreld ingebring het. So as jy enigszins jaloers voel of jy voel enigszins trots, hardloop so gou as moontlik in die ander direction, want daar is die twee goed wat die duivel laat val het. Jealousy and pride. Hy was jaloers op ons as mens en hy was te trots om ons as mens te dien, want hy was die mooiste in die hemel. Hoekom moet hy nou hierdie mense dien? Wat gaan nou daaraan? Okay. So as jy besef die derde wat geval het, hulle is nie meer sterk engele nie, hulle is gevalle engele. Dis soos 'n is soos 'n druiwekorrel wat rosientjie het. Nee? So die engele is nog sterk, groot, massive, daai kuinen. Wie van julle het op Facebook daai kuinen druiwetrosse gesien? Hulle dra dit met 'n stok tussen twee mense dan hang die druiwetros letterlik van hier tot op die grond en hulle het sulke druiwekorrels, nee? Nou imagine daai engele en die rosientjies wat die rosientjie liefhebbers nie wil eet nie want dit is tergerosyn. Daai is die demons. En ons sien die ratio verkeerd. En dan wanneer die vyand kom en sê ek is besig om te werk, is ons vrees so groot opgebou, want ons is oortuig, hy is sterker as die kant. Ok, ek dink julle het dit. Good, so. Elke liewe leuen wat jy glo, en elke liewe ding wat jy glo, sê gou-gou elke ding, wat ek glo, is gekoppel aan iets. Hy is of gekoppel aan the kingdom of light, of hy is gekoppel aan the kingdom of darkness. As jy iets glo, en dit is 'n leuen, dan is dit gekoppel aan the kingdom of darkness. En weet julle waar het dinge in my lewe begin verander? Toe ek begin besef, my gedagtes is nie net gedagtes nie, my gedagtes is gekoppel aan 'n demoon. En raai wat? Die negatiewe gedagtes wat jy oor jouself dink, is die naam van daai demoon. Jy kry die ugly demon, not good enough demon, bitterness demon, unforgiveness demon, selfbejammering demon, jaloesie demon, self-hatred demon. Dis hulle name. En as jy daai gedagtes aanvaar, meaning wanneer dit gebeur het, het jy gesê, ja, ek stem saam, ek is dit, of ek voel so. Dan is al hierdie koord wat jou connect aan hierdie demon. En dit is soos, nou kry jy sy newsfeed die hele dag. Die hele dag post hy goedjies op vir jou. Jy's ugly, jy's ugly, jy's ugly. Hy sê sy naam vir jou. Dis hy wat ugly is. Nie jy nie. Maar jy's connected tot hom. Dankie, corner people. Julle, hierdie ding het my wêreld verander toe ek besef I'm entertaining demons in my thoughts. Is nie net 'n gedagte nie. En die oomblik wat jy besef hoe ernstig dit is, allow jy nie net meer goed om vir 80,000 keer in jou gedagtes rond te gaan nie, want every time you allowing that demon to torment you, to steal from you, to kill from you, to destroy you. Goed. So, of jy word gelei deur die Heilige Gees en jy is gekoppel aan die waarheid en jy kry sy newsfeed en jy tap in tot sy karakter en hy feed jou met sy karakter en met sy liefde en met sy attributes. Of jy is gekoppel aan hierdie kant en die vyand gee vir jou sy karakter, sy newsfeed, sy attributes. En nou ervaar ons dit. Jy kan gered wees en nog steeds
tormented wees in jou gedagtes. En dit is niet die lewe wat Jesus aan die kruis voor dood gegaan het vir ons nie. Hy het gesê, it is finished, meaning everything. Everything. Hy soek jou vry, fisies, in jou gedagtes, in jou emoties, in jou siel. Hy wil nie net hê jy moet eendag hemel toe gaan as jy dood gaan nie. Hy wil hê jy moet nou hemel ervaar in jou gedagtes, in jou lichaam, in jou dade, in jou woorde, in jou verhoudings, in jou finansies. Dis hoekom hy dood gegaan het. Hy het nie net vir 'n stukkie dood gegaan nie. Weer eens, hoe dink ons oor die ding? So, nommer 1, toe ek besef my negatiewe gedagtes is gekoppel aan 'n demon, toe begin ek dink oor wat ek dink. So ek soos, ja, weet jy wat, dit het actually begin gebeur toe ek begin my negatiewe gedagtes oor in my kinders. Toe my 8-jarige dogtertjie begin in die spieël kyk en sê, lyk ek vet? Nou, ek het dit nog nooit hardop gesê in my lewe nie, maar ek het lang gesukkel met self-image gedagtes, feeling not good enough. En ek het besef, dit wat ek toegelaat het, ek het daai not good enough gees toegelaat in my huis, en omdat ek as die autoriteit in my huis het toegelaat het, het ek om die reg gegee om my kleindogtertjie te gaan torment. En sy het begin leuns hoor in haar kop, want die atmosfeer was gelaai met leuns. So ek as ouer moet die atmosfeer skoon maak, sê Here vergewe my, en dit is die tweede punt. Hoor gou hier, hierdie ding het my geroer. Repent jy net van die sonde wat jy doen, of repent jy van die sonde wat jy dink? Besef jy, jy moet repent van jou gedagtes wat jy toelaat, wat nie in lyn is met God se woord nie. Hoekom? Want Jesus het gesê, as jy ewe net skeef kyk na ander tannie, het jy klaar adultery gepleeg. As jy net dink in jou kop, as jy dink jy haat jou broer, het jy klaar hom gemoor. So wat sê Jesus? Sonde begin as gedagtes. Die moordenaar wat in die tronk sit, het nie begin om net dadelik mense dood te maak nie, hy het begin iemand haat. Nou judge ons die moordenaars, maar ons haat die moordenaars, nou sit jy met dieselfde sonde en ons weet dat daai paadjie van sonde en van haat, if you don't repent of it, dan speel hy homself uit in jou gedagtes en hy speel homself uit in jou dade. If you don't stop your thoughts, your actions will play out what you think. My man is amazing en jy kan maar al sy preke gaan luister en al sy liedjies gaan hoor, maar hy sê hierdie een ding altyd wat vir my amazing is. Hy sê, fear leads to actions that leads to sin. Nehemia, hy kry dit uit ene van 'n vers in die Bybel. En hy som dit op om te sê, vrees lei na aksies wat lei na sonde. So as ek vir jou kan sê, alle gedagtes gaan of uit 'n plek van vrees uitgebore word, of uit 'n plek van liefde. Het ons iemand in die huis? Jy is welkom. Als okay daarbo. Goed, dankie. Okay, so as jy besef al jou gedagtes kom uit 'n plek, is gebore uit 'n plek van vrees of gebore uit 'n plek van liefde. It's very easy to trace, very easy to repent. Here vergewe my dat ek vrees toegelaat het. En vrees bring klomp aan 'n maatjies. Go to the root. Okay? Vrees is een van jou grootste wortels. En as jy repent van vrees, sort hy sommer klomp ander goed ook uit. Ok, bottom line, jy moet repent van sonde. Sê gaga, ek moet repent van sonde. Sonde in my gedagtes. Sonde in my woorde. Sonde in my dade. Dit help nie net jy repent van dit wat jy verkeerd doen, maar jy repent nooit van dit wat jy dink verkeerd nie. Dis waar die vyand ons kry. Ok, dit begin met 'n suggestion. Wanneer ons seer kry, trauma het, suggest hy, ons aanvaar, because it feels good in the moment to justify what happened. Nee? Ek sê nie, dis altyd maklik nie. Ek is een van die mense wat die meeste al met my gedagtes gesukkel het. Ek weet hoe voel dit. Hulle wou my al hoeveel keer op antidepressante gesit het, en dan sê ons net, nee.
So ek weet hoe voel dit as daar 100,000 gedagtes, allemaal evil, gelijk deur jou kop hardloop. Blaai gou saam met my na hierdie ding toe. As jy jou Bybel het, maak hom oop, blaai saam. As jy 'n Bybel op jou foon het, maak op jou app, swipe regs, ek weet nie. Blaai na John 5:6, hy is nie op die bord nie, andersins luister net mooi. Ek wil vir jou sê, as jy gaan begin repent van jou gedagtes, gaan jy begin die vrug in jou dade sien. If you repent of your thoughts, you will start to see the fruit in your actions. Ok, ek het my Bybel hier en 'n app, maar ek gaan die regte Bybel gebruik. Daar is ook 'n regte Bybel, ek joke. Old school Bybel, awesome. Ek love hierdie Bybel, want ek kan in hom skryf en highlight, en jy kan dit daar ook doen. Het is regtig awesome wat hulle vandag vir ons gegee het. Ok, so, John 5 verse 6. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, do you want to get well? Nou, ek wil hê jy moet hierdie sin highlight in jou Bybel. Highlight hom op jou foon. Hierdie sin is iets wat jy moet iewers opplak teen jou muur of 'n back, ag wat noem mens dit, jy's nou gee ek my ouderdom weg. Sit hom op jou profiel, op jou dag dingetjie wat elke dag repeat word. Wat noem jy dit, die woord het my ontgaan? Facebook? Nee. As iemand op jou profiel klik, die story, dankie. Ek het vergeet van die story. Sit hom op jou story en repeat hom elke dag. Ok, you're welcome. Hierdie moet jy sê. Jesus vra vir jou, do you want to be made well? Wil jy beter voel? Wil jy genees raak? Do you want to be made whole? Dis wat Jesus vir hom gevra het. Gees, siel en liggaam. Dit beteken jy moet eienaarskap vat van wat jy toelaat in jou siel. Jy kan nie sê, Here vergewe, ag, ek wil genees raak in my fisiese liggaam, maar ek gaan aanhou my 80% dink 'n dag wat ek wil dink. Do you want to be made well everywhere? Would you like, do you wish to be healed? Do you wish to be cured? Ek het nou al die vertalings gaan haal sommer. So Jesus vra vir hierdie ou, wil jy gezond wees? Hy is al oor die 30 jaar verlam, hy lê daar by die bad van Bethesda, en een keer elke, my pa sal weet, every now and again, die engel kom en hy roer die bad, en mense stap in, en hulle word genees, en hulle stap uit. En Jesus kom na die auto, en hy sien hy lê daar, en hy het gehoor, hy lê al baie lang daar, en hy sê vir hom, do you want to be made well? Maklike vraag, ja of nee? En die ou sê, ek het niemand wat my kan optel in die bad sit, wanneer die engel kom nie, want ek is verlam, en kan nie loop nie, selfbejammering bietjie. Hoor julle? Hy dink aan, ek kan nie daar kom nie. Verskonings. Jesus het nie gevra, het jy iemand wat jou kan vat in die bad? Hy het gesê, wil jy gezond wees? En baie keer, as jou gedagtes jou so ry, en het trek jou af, en het trek jou af, sê vir jouself kliphard, wil ek beter voel? Ja of nee? Ja, ek wil. Dankie, Here. Nou gaan ek my gedagtes verander. Holy Spirit, help me now. Baie keer moet jy hardop met jouself praat. Nie verskonings, ja, maar ek voel net nog 'n klein bietjie hieroor praat met iemand, want dit het my regtig baie, dis regtig intens, dis regtig emosioneel, en weet jy wat, ek wil net gou nog vir een persoon sê, sal ek weer daaroor praat nie. Do you want to be healed? Yes or no? Ok, dis jou keuse. Jy het baie meer krag in jou keuse as enige vorm van evil wat teen jou kan kom. Ons is amper klaar. Die Heilige Gees het my gelei om te repent daai dag. Hy het vir my gesê, toe hy vir my gevra het, wat se gees laat jy toe in jou huis? Het hy vir my gelei om te sê, you need to repent that you allowed that spirit of not being good enough. En ek sê, Here, vergewe my. Vergewe my, want ek het dit gesien as sonde. Om sleg oor jouself te dink is sonde, julle. It's sin. Want jy sê dit wat God gemaak het, is nie goed genoeg nie. It's sin.
En die oomblik wat jy begin besef dat evil thoughts is sonde. Dis nie wat God oor Jesus gaan sê nie, so hy gaan dit nie oor jou sê nie, so it's not true. So why are you allowing it? If you repent of that, en dit lei my na die volgende vers toe, gaan na 2 Chronicles 7 vers 14, voor in die Bybel Ou Testament. Julle allemaal ken hierdie, if my people who are called by my name will humble themselves and pray, daar is 'n wilskeuse, to humble yourself and pray, using your will, and seek my face, and turn from their wicked ways. Ander vertaling sê, turn from their evil ways. Ek wil daar sê, turn from their evil thoughts. Want jou evil ways begin met jou gedagtes, speel uit in jou dade. If my people who are called by name will use their will to humble themselves and pray and seek my face and turn, stop thinking evil thoughts and repent of their evil thoughts, that means to turn from your wicked ways, means to repent. Then you turn. If you repent, you turn from your wicked ways. Then I will hear you from heaven. I will forgive your sin. Oh, hello. God sien ook dit as sonde. I will forgive your sin and then I will heal your land. Baie eenvoudig, ons moet dit net doen. En hoe vinniger jy dit doen, hoe vinniger gaan jy daai joy en daai peace weer ervaar. Okay. So, laaste gedagte. As jy verstaan hoe God werk, ons gaan daai slide kry, understanding God. God is Vader, Seun, Heilige Gees. OK? So by Fire Kids verduidelik dit vir die kinders soos 'n eier, jy het die dop wat Jesus is, jy, ons kan hom sien, hy het 'n liggaam. Jy het die wit gedeelte van die eier wat soos die Heilige Gees is, want hy is deurskynend, jy kan hom nie lekker sien nie. Baie eenvoudige goed wat ons leer vir die kinders, maar dis die waarheid. En dan die geel is die Vader. Hoekom geel? Want in die hemel is die strate van goud en goud en geel is baie dieselfde. En nou maak het my prentjie compleet. Ok, so Vader, Seun, Heilige Gees is soos 'n eier, is 3-in-1. Eierdop, eier geel, eier wit. 1 eier, 3 dele. Nou gaan jy na die driehoek toe. Jy het God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. 1 driehoek, 3 punte, 1 God, 3 persone. Het jy hom? Daar is nou baie vinnig verduidelik. Nou, dit is hoe God is. If you understand him like that, jy kan praat met God die Vader, jy kan praat met Heilige Gees en jy kan praat met Jesus. En elke een kan terugpraat met jou en elke een klink bietjie anders. Gaan try dit by die huis. Sê hallo Heilige Gees. Hoe praat hy met jou? Hallo Jesus, hallo God, hallo Vader, hallo Papa. Julle, hulle allemaal is amazing. Jy moet begin met allemaal gesels. Oké. Okay. Nou, verstaan, as jy God verstaan, moet jy verstaan hoe hy jou gemaakt het. Hy het jou gees, siel en lichaam gemaakt. Amper soos die eier, body, soul en spirit. Waar is jou posisie? In die middel van die driehoek. Kyk hoe joyful is sy. Nee, as jy jou posisie verstaan, kyk gou hier. Okay. So ek is in die middel van die driehoek, jy kom in die middel van die driehoek as jy jou hart vir Jesus gee. Then you are part of the family, jy is in die sirkel, in die inner sirkel. Wacht, waar is ek nou? Just wait for it, it's coming. Daar. Goed. Ok, ek het my hart vir Jesus gee, ek is in die driehoek. Hulle is hier, om my. Die Bybel sê, daar waar ek beweeg, daar loop hulle voor my. Die Heer is altyd by my, hy sal my nooit verlaat nie, maar ek voel so alleen. Hoekom voel ek so alleen? O, want ek kan nie sien nie, want ek glo alleen. O, daar is jy, hallo. Die Heer praat nie met my nie, ek bid hier die dak vas. Hoekom praat hy nie met my nie? O, want ek glo alleen, dat, whatever. O, hallo, nou, o, wow, nou is hy hard, nou kan ek hoor. Jy kan in die driehoek wees, en so wrapped up wees in leens, dat jy nie kan sien en hoor hoe naby God in jou is nie. Every time you repent, oeh, daar gaan my mic. Ok, good. Elke keer wat jy repent van 'n leen, verwyder God die leen.
en die obstruction wat jou weghou het van die waarheid, wat die teenoorgestelde is van jou lewe wat jy glo. As jy sukkel, ek weet nie wat die waarheid is nie, just believe the opposite of the thing that's running through your head the whole day, that will probably be the truth. Baie makkelijk, baie makkelijk. So jy het twee go-to's, gaan God die Vader het vir Jesus sê, ja of nee? Wat is die teenoorgestelde van hierdie, laat die ding jou goed voel, oor jouself. Is this a positive enforcement? Het jy joy, vrede, al ag, nee, ek het nie. Okay, what's the opposite of what you're thinking? That's the truth. Okay. Laastens, ons het nog een videoclip, dan is ons klaar. Kom, ons kyk om gauw eers. Okay, enige DC fans, DC fans, Spider-Man, Superman, Aquaman, you're welcome. Geniet die clip. Okay, so Aquaman's Triton is truth. En hy het beweeg vanuit 'n driehoek wat hy om hom gemaak het met die waarheid. Het julle gesien? Hy het so full shield om hom gemaak. Uit sy posisie in die waarheid kon die waarheid die leuen shatter. Okay, julle moet meer movies kyk. Honestly, die Here praat so baie in movies, nee, dis amazing. If you look for God, you will find him everywhere. If you seek truth, you will find it. But you need to seek it. Okay, so, wat het jy nodig om jou gedagtes uit te sorteer? As jy sukkel in jou gedagtes, jy soos, okay, ja, alles is goed en wel, ek hoor jou, Justine, maar, hoe doen ek dit? Okay, so kom ons kyk, ga gees, siel en lichaam. Nommer 1, jy begin altyd by jou gees. If you're not born again, you're gonna sukkel a lot. So that's rule number 1. Nee, maak seker jy is born again. Then rule number 2, if you're born again, spend time with God. If you don't spend time with God on a daily basis, you're going to sukkel a lot. Hoekom? Want hy sê vir jou wie jy is. Hy validate jou. As jy dit nie elke dag by hom gaan kry nie, gaan jy dit by die wêreld gaan soek. Die eerste ding, as ek sukkel met 'n slegte gedagtepatroon habit, eerste ding, is ek besef, ek was te lank laas, saam met God. Actively, spending time, quality time, making time for God, dat hy my kan bedien, dat ek hom kan bedien. Nie net vat, vat, vat nie. Forgiveness of sins, through repentance. Julle, as ek sukkel, dan vat het my betek hier een paar dae, want betek hier wil ek bykie, wil myself bykie jammer kry. Niet so bykie, nee? Wil jy my ook jammer kry? Dis wat ons doen. Nee, do you want to be made well? Gaan dadelijk na God toe, sê, Here, ek voel terrible. What lie am I believing? Wat is sonde laat ek toe in my gedagtes? Where do I need to repent, Lord? Help me, Holy Spirit. Maak hy deure toe dat hy rower nie legal access het om te kom kill, steal en destroy nie. Vat het terug. Kyk, begin altyd by jou gees. Tweede, jou liggaam. Julle, daar's natural laws. As jy nie gaan slaap nie, en jy gaan die hele tyd junk eet, en jy gaan nooit oefen nie, gaan jou arme lyf niks hê dat dit kan goed gaan met jou nie. Nee, nou dit het ek agtergekom so maand gelede. Ek is ernstig, nee,
gooi 3 babas in 5 jaar se period, jy slaap nie baie nie. En dan, gezond eet, die tijd veroefen, al wat goed, jy doen wat jy doen, maar jy weet, this, it's just not a balanced life, jy doen hier bietjie, dis nie sustainable nie. Wat sê hulle, jy kan 7 ure in die gym wees, 1 keer 'n maand gaan jou niks doen nie. Om elke dag 15 minute te doen, you're gonna see a difference, maybe not immediately, keep on doing it, it's gonna come. Hou die natural laws. Nommer 1, spend time with God. Nommer 2, keep the natural laws of your body. Nee? Slaap, eet, oefen. Nommer 3, in jou siel, make a choice. As jy daai 4 goed doen, gaan jou gedagtes nie meer jou beheer nie. Jy gaan jou gedagtes kan beheer. Oké, okay, het jy dit neergeskryf? Dit gaan jou help. Oké, okay, ons is klaar. Julle, jou siel is nie sterk op sy eie nie. Jy is gees, siel en lichaam, jy is 3 persone. Jou siel is soos... Ek voel ek wil bietjie sien te gaan. Ja. Jou siel is so beïnvloedbaar. Hy is so mushy. Hy is nie solid nie. Jou lichaam is wat jy in jou lichaam sit. So jou lichaam is of sterk, of jou lichaam is ook bietjie so. Nou het jy hierdie lichaam en jy het hierdie siel. En jy het hierdie arme gees. Come on guys, come on. Dink reg, come on, pick yourself up. Ek probeer. Maar ek kan nie. En die siel is soos jy, ek weet, ek voel so. Terrible. Julle, jou gees kan nie 2 mense dra op sy eie nie. Jy kan die sterkste gees hê, as jy nie vir jou lichaam gaan sterk hou nie. En as jy nie vir jou siel gaan sê, hy kry ruggraat, kom bietjie op, maak 'n keuse. Gaan jou gees suffer. Hou jou gees sterk, doen moeite met hierdie 2. Hulle is bietjie dommer, die gees baie slim. Hierdie 2 het hulp nodig. Goed. So, ons gaan die laaste ding gaan. Gaan gou na Filippeens 4 vers uit. As jy jou Bybel het. Daai is ons memory verse vir vandag. Jy gaan hom bestudeer in die week. Think about what you think about. Hoor, wat is die belofte? Wag, ek spreek verkeerde vers. There you go. Finally, brothers. Wil julle hom weer hoor? Yes. Speel hom weer, asseblief. Ons gaan net 'n bietjie wag. Oes, hy is vinnig. Jy gaan vir my stoel op die stage kom sit, asseblief. Sommige so een. Sommige daar langs die pulpit. Thanks. Okay, when you do that, hoor wat sê die Bybel. And the God of peace will be with you. If you think about those things, is die belofte that the God of peace will be with you. Julle glo my nie. Kom, ek lees dit gou. Finally, brothers, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, whatever is excellent or praiseworthy, think about such things. Laat ek hoor. Think about the things you... En nou die ander een. Think about what you think. Okay, it's okay. Sing om by die huis. Gaan sing om by die huis. Whatever you have learned or received or heard from me,
vandaag? Nee, ik denk dit is Paulus wat die praat, maar whatever you have seen and learned and heard, put it into practice. Dit help je niet, jy gaan huis toe en jy sê, oh, dat was so lekker, oh, ja, lekker. Dat is weird. Lekker. Nee, but you don't put it into practice. When you put these things you think about into practice, and the God of peace will be with you. Punt. Maar nou sukkel ons. Nee, ons sukkel net, because we don't know the truth. And we don't read the word. And we don't spend time with God. En ons pas ons lyf op. En dan gee ons vir die duivel heeltemal te veel power. Okay, so. If you want the peace of God near you, you have to start repenting about the things you think about. En nou gaan ek vir julle geleentheid gee. Because if you don't put it into action now, the enemy will stop you when you exit the door. Hy sal vir jou iets sê, ja, jy gaan vanavond ek by die huis kom. Ga jy lekker stilte hê? Ga my Bybel vat, voor ek gaan slaap? Morgen gaan ek vroeg opstaan, my wekker stel? Yeah, right. Daar gaan altyd een verskoning wees, nou is die beste tyd. Okay, so ek het toestemming gevra vir die volgende aksie, maar ek vra baie mooi, dat asseblief, nadat ons gerepent het, dat jy net die stof van onder jou voete sal afskud van alle meubels in hierdie gebouw. Goed, so hoe lyk repentance? Voordat jy moet repent, is jy gewoonlik as daar pride betrokke. Oomlik wat jy sê, maar ek wil nie repent van die nie, ek denk jy dis erg nie, of you know what, ek voel skom, wat ook al jou verhinder? Basically it's pride. En dan is jy in die duivelse realm, hy is hier so. Hy is so stijf, ek het al een keer gewys, hy kan nie eers buig nie, want hy kan nie homself humble so bykie nie. So hy is stokstijf, sonder sy arms en sy bene, hier op die stoel. The moment we are here, kan hy suggestions gee, hy kan goed praat, but the moment we repent, this is what we do in the spirit, you step down, you go way down, and you humble yourself before God. Hy staan daar boe, keerts reg op, hy kan nie by jou uitkom nie. Jy is in een realm waar Jesus beweeg. En jy kan Jesus hoor, hierso. Repentance is die powerfulste tool, die sterkste wapen wat God nog ooit vir mensdom gegee het. Jou wil en repentance. Use those two together, niks gaan jou stoppie. Okay. As jy saam met my wil repent vanavond, gaan kans gee, kan ons bykie, wil julle weer opkom, net een pad gooi, net een iets, thanks julle, maak toe jou oor. Heilige Gees, dankie vir waarheid, thank you that you are the spirit of truth, and thank you that you say that you will lead us in all truth. En Here, ons sukkel met ons gedagtes. Ons sukkel en die vyand kry baie goed reg, want hy gebruik ons gedagtes. So Lord, we come before you now, and we ask for truth. Ek bid Heilige Gees, dat u vir elke persoon hierso sal uitwys, soos 'n spotlight, wat sy gedagtes moet hulle van repent. Waar is daar een leen wat ingekom het? Waar is daar een houvas, een oop deur, een oop garage, waar die vijand die heel tyd kill, steal and destroy, steal hulle joy, steal hulle vrede? Thank you, Holy Spirit, that you show them what thought they should repent about tonight. Take every thought captive. So when you repent, you acknowledge, hierdie ding wat ek dink is sonde. This is not from God. And if it's not from God, it shouldn't be in me. Lord, I repent that I allowed this in my life. En dan gee dit voor. Jy vat dit uit, jy haal die bril af, en jy sê, Lord, please take it. And then you ask the Holy Spirit, which is the Spirit of Truth, to replace
that lie. So, as jy saam met my wil repent, staan op jou stoel. Ek wil hê jy moet voel hoe voel dit. And as a prophetic action, we're going to repent. We're going to show the whole spirit realm that we are making a choice to humble ourselves before our God, to seek His face, to turn from our evil ways. And then He will hear you from heaven. He will forgive your sins and He will heal you mind, soul and body. Thank you, Holy Spirit. Dankie, Here, vir waarheid om nou te kom. Every evil way, every evil thought, everything that's not in line with the Word of God, Lord, I pray that you would highlight it, bring it to the surface in the name of Jesus. En op jou tyd, wanneer jy reg is, make a choice. I repent of this sin in my life. Father, forgive me. And you just step down. As you repent, you just step down. En as jy 'n paar keer wil op en af gaan, you're welcome. Dit help om gees, siel en lyf. My lyf moet nou luister vir my gees. My gees gaan besluit wat hier gaan gebeur. My lyf moet saam wees, want ek sê vol. En my siel, wat my emosies is, gaan in lyn. Father God, we repent of our sins. We make a choice to repent, to step down of pride, to step down of sin. We're turning from our evil ways, Lord. We're humbling ourselves before you, Father. Voel hoe ver gaan jy af? Voel hoe ver is dit? You need to make a stand in the Spirit. Lord, Lord, forgive us our sinful ways. Ons sondige gedagtes, Vader. Forgive us for we have sinned, Lord. Jy noem daai ding op sy naam. Op sy naam. Sê, Vader, vergewe my vir hierdie, dat ek geglo het, ek is nie goed genoeg nie. Dat ek geglo het, is die waarheid. By believing a lie, you're telling God is a liar. And you're saying that the enemy is speaking the truth. Thank you, Lord. Dankie, Here. Sien elke hart wat terugdraai, wat repent voor U. Holy Spirit, come minister to your children and come speak truth in the name of Jesus. Sien hoe jy daai leen vir Jesus gee? En nou is daar 'n leemte. He's going to fill it with truth. Holy Spirit, what is the truth? What is the truth? Come on, vat daai waarheid met al twee hande. Thank you, Jesus, for ministering to your children now in the name of Jesus. We silence every lie of the enemy in the name of Jesus. And we say, Spirit, be the only spirit present here. Geen ander gees is welkom in hierdie plek nie. Spirit of truth, you are the only spirit present to speak truth and to bring life. Thank you that the truth that they hear now will set them free. Set them free from anxiety, set them free from depression, set them free from fear, from self, hatred. Come on, set them free from hate, set them free from racism. Come on, come set us free, Holy Spirit, come set us free. Thank you, Holy Spirit. Thank you for honoring everyone who humbles themselves before you. The Bible says if you humble yourself, God will pick you up. God will raise you up. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Band, sal julle nog so klein bietjie aangaan? Ek wil hê ons moet net nog so 'n bietjie in hierdie atmosfeer wees. Dit is tyd om te gaan. As jou ma buite wag en jy kry al WhatsApp op WhatsApp op WhatsApp, is jy welkom om te gaan. Ek wil net ons eers afsluit. Ek het 'n ervaring gehad dat iemand se regter enkel seer is en dat God 'n regter enkel wil genees. So as dit jy is, moet jy in prioriteit.
En als jy beleef, so met jou bid, vir hierdie enig iets wat jy nie gesê het, wat jy die loop van die mond gesê het, ons wat support, kan die leiders wat die is van die vision net die voorkom staan oor, ons wil so met jou bid. Jy is nie alleen nie, jy het een community en een familie wat jou wil help, to thrive, nie net om te survive. So kom uit as jy jou enkel is, of as jy enigszins gebed wil hê. Ons wil graag saam met jou bid. Kom, ons sluit net saam af. Ja, as jy moet gaan, kan jy gaan. Andersins kom, kom bid saam met ons voor. Dankie Vader, dankie vir u teenwoordigheid. Dankie vir u unconditional love. Thank you that you are a good Father and you are always in a good mood when we come to you. You always want us to come to you. Thank you that there is no shame and no condemnation for those who are in Christ. Ons kom met Jesus in bloed voor u, wat hy klaar voor alles betaal het, klaar al die shame, klaar al die guilt gedraad. You don't have to carry it anymore. Done. It's done. He wants you to be free and to enjoy him and to enjoy life. Thank you, Lord. Here bless elke kind, die kinders nie, tieners, elke young adult, elke volwassene wat die sing, Here, ach, sing en sing. Bless hulle in die naam van Jesus. Dankie, Here, dat hy will think about what they think about. En dat hulle elke keer wat hulle stoel sien, sal onthou, hey, dis so makkelijk om soos van die stoel af te klim, om my kreet te gaan en te repeat. That's how easy it is. That's how easy it is for me to stay free from sin. Thank you, Lord. Bless them and free them by the truth that you brought us. In the name of Jesus, amen, amen. God, thank you, Jelle. Mag Jelle zien. Dit was awesome om die aand saam met Jelle te spandeer. Kom asseblief uit as ons saam met jou kan bid. Bless you. My fear does instead your love. Stand a chance.